Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Saterdagoggend. En ja, ons lees vanoggend Lukas 11 vers 3. Gee ons elke dag ons daaglikse brood. Ons is natuurlik besig met Lukas 11 en die Ons Vader gebed en ons staan in vers vir vers stil, ook omdat Lukas het 'n baie korter weergawe as wat Matteus het. En ons wil regtig die klem hoor. So wanneer ons vandag lees, gee ons elke dag ons daaglikse brood. Dan beklemtoon hierdie teks 'n geweldige afhanklikheid van God vir elke dag. Wanneer ek dit lees, kan ek nie help om te dink aan die manne in die woestyn nie. Die manne wat hulle elke dag moes vang en elke dag moes hulle gaan optel. En onthou, daar was 'n hele reëling oor hoekom hulle nie vanmôre ook kon optel nie. En dan aan die einde van Deuteronomium, dan word daar gesê dat hulle moes leer om aan afhanklikheid van God te leef. Hulle moes leer dat dit God is wat vir hulle voorsien. En hierdie waarheid moet ek en jy hoor, dat ek elke dag van God afhanklik is. Dan bid hulle, Jesus leer ons om vir brood te bid. Dis ons basiese behoefte, dis so gewoon, dis so alledaags. En die mooi van dit is dat ek en jy hoef nie net oor geestelike goed te bid nie. Ons bid oor brood, oor dit wat ek regtig nodig het. Die gebed is nogal 'n bietjie van 'n teregwysing teenoor die oorvloed wat ons baie keer wil hê. Brood is iets eenvoudig. Dit is, kom ek sê dit sommer reguit. Ek bid vir brood, ek bid nie vir koek nie. Nee, en dan is dit tog insiggewend dat daar staan ons. Dat ek in my gebede nie net aan myself dink nie. Ja, mag u bietjie gaan dink oor dit. Ek hoop ek sien u môre in die erediens, môreoggend 8:00 in Escort, 10:00 in Mooirivier en dan die middag 4:00 in Wenen. Ek sien uit na die dienste. Kom ons bid saam. Here, gee ons elke dag ons daaglikse brood. Here, gee dat ons in hierdie afhanklikheid van U mag leef. Totaal afhanklik. Ons kan nie een dag sonder U nie. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag, mag jy 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.